Jy sal die posisie inneem van 'n persoonlike verpleegster. Sarel Cilliers, dalk sal sy ferm hand vat plek op jou kry. My naam is Anna. Ek is meneer se nuwe versorger. Is oom okay? Oom staan al heel oggend hier buite. Smirkakas, hier in die gang. Hy sit siek. As ek soet hieraan kan doen. Die hele plek is vol van hierdie ou goed. Dis asof hy iets staan en soek. Een betekenis, een antwoord of iets. Ek denk is Sarel se dogter. Wat het hy aan haar gedoen? Hoor jy wat hulle sê? Wie? Hulle sê, jy is gestuur. Hier is niemand hier. Anna! Waar kom een storm vanavond? Die duivels! Fluister, fluister in my oor, Anna. Hoor jy dit? Fluister jou naam.